Watse groeimedium gebruik jy vir saad en waar is julle geleë? Kom ek wys gou vir jou. Ons gebruik vir ons Seedling groeimedium 3 verskillende, eintlik 4 verskillende materiale. Een is die perlite, dan is dit ons tuisgemaakte kompos en dan gebruik ons ook vermiculiet. Dan die 4de item waarvan ek gepraat het, is eintlik water uit die aquaponics uit, wat ons dan natuurlik hier byvoeg en dit op sy eie het nou al klaar baie van die minerale en vitamines by. So hoekom gebruik ons spesifiek hierdie mengsel en hoe meng ons hom? Nou as hy klaar gemeng is, dan lyk hy so. Dan is dit nou 'n mengsel van jou kompos, jou vermiculiet en jou perlite in 'n mengsel van 3 parte perlite, 2 parte vermiculiet en 1 part kompos, soos basies 3, 2, 1. Nou die rede dat ons spesifiek hierdie kombinasie gebruik is, perlite is baie voordelig vir jou suurstofinhoud in jou mengsel, vir jou aerasie, vir jou wortels. Jou vermiculiet is baie goed met waterinhoud. Blykbaar kan hy iets soos 500% uitswel onder hitte, maar hy hou ook die water verskriklik goed vas. En dan jou kompos net vir daai ekstra voeding in ons saaimengsels. Dan meng ons hierdie 3 saam. Hierdie is nou definitief nie die hoeveelhede wat ons gebruik nie. As ons gemeng, dan meng ons uit volle sakke soos hierdie op 'n slag en dan meng ons dit in 'n groot emmer soos hierdie om ons Seedling flats basies dan vol te maak. Hierso kan julle sien is hier saailinge wat ek gister begin het, hierdie ry hier af en dit is alles met daai mengsel gedoen. Nou, ons is geleë in Mpumalanga, Evander, en sou jy belangstel om enige van hierdie produkte wat ek hierso gebruik, insluitend die vermiculiet en die perlite, as ook die Seedling bakke, dit is